Goeiemôre. Ek hoop dit gaan goed met jou. Die sendingveld. Wanneer ons daardie woord hoor, dan duik plekke soos Mosambiek op, Korea, China, Rusland. Mense dink altyd aan al hierdie plekke wat ver van die huis af is en mense wat vir weke lank in die bos ingaan en onder moeilike omstandighede die woord van die Here verkondig. Ja, daar is sulke sendelinge. En ek haal my hoed vir hulle af, wat deurdruk met daardie roeping van hulle. Maar vir die meeste van ons, my en vir jou, is die sendingveld hier, daar waar jy werk vandag, daar waar jy skool gaan, daar waar jy gaan inkopies doen, of net daar waar jy teen die pad stap of by die huis is, so sendingveld. Enige plek waar jy 'n mens sien, 'n mens tegemoet kom, daar is jou sendingveld. En sending beteken nie altyd net om die woord van die Here te verkondig nie. Jy kan die woord van die Here ook uitdra deur jou aksies. Deur nie kwaad te raak nie. Deur nie opvleend te raak nie. Nie deur mense uit te skel nie. Maar om sagmoedig en in vrede te lewe. So stil in jou sagmoedigheid kan jy ook 'n sendeling vir Jesus wees. Onthou, die Here gebruik vir ons daar waar ons is, met dit wat ons het, in die omstandighede wat ons het, om sy heerlikheid te verkondig. Soek allereers die koninkryk van God. Mooi dag, ons gesels weer. Bye bye.